Vrienden, die bekende bergrede of die bergpredikasie is ons opgeteken in Matteus 5, 6 en 7. Nou, dit is een kunstmatige manier om het op te deel, is het nie? Dit is een lering wat Jezus gegee het. Dit is nie drie stukke lering nie, dit is een, maar ons het dit so opgedeel oor tyd, het hulle dit so gedoen. As jy van Matteus 5 aflees tot die einde van Matteus 7, dan sien jy waar die onse Vader pas, hy pas in die middel omtrent van die hele lot. Dit op zichzelf is my insiggewend, maar toe ek kyk, as ons praat oor vergewe ons sondes, dan is daar Matteus 5, is daar drie dele wat direk daarby aansluit. Het is amper of Jezus ons inlei en dan daarby kom. En dan gaan we weer Matteus 7, is daar weer dinge wat gekoppel is aan vergifnis. So die onse Vader word omring deur vyf aspekte van Christenwees wat direk met vergifnis verband hou. Die eerste een gaan oor versoening. Dit is Matteus 5 vers 21 tot 26. Dan is daar 'n stuk oor vergelding. Dan is daar oor stuk oor liefde vir die vyand. Nou as jy daai drie by mekaar sit, kan jy onmiddellik sien. Daar is baie vergifnis nodig aan daai drie. Dit moet op 'n manier gekoppel wees. Dan Matteus 6 vertel ons vergeef ons skuld en dan gaan jy oor na Matteus 7 toe. Oordeel oor ander, hoe ons ander mense oordeel. Baie keer oordeel ons mense, maar ons vergeef hulle nie. En dan een oor gebedsverhoring. Dis amazing. Die skrif sluit so by mekaar en ons het dit te veel opgedeel, maar dit sluit by mekaar in. Kom ek lees vir julle weer Matteus 6 vers 9 tot 15. Ek gaan uit die 2020 vertaling uitlees. So moet julle dan bid. Ons Vader wat in die hemele is, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom, laat u wil geskied soos in die hemel, so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood, en dan kom ons by vers 12, wat die eerste tekstie is waarna ons gaan kyk, en vergeef ons ons skulde soos ons ook hulle vergeef wat teenoor ons skuldig staan. En bring ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan u behoor die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Daar stop die onse Vader. Nou is dit interessant, as jy die volgende vers lees, vers 14, dan kom hy terug na vergifnis toe. Dan sê, want as julle die mense hulle oortredings vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. Maar as julle die mense nie vergewe nie, sal julle Vader julle ook nie julle oortredings vergewe nie. Vriende, Jezus is besig om sy disippels te leer om te bid. Maar weet jy, hy het hulle nie net geleer nie. Hy het wat hy hulle geleer het ook altyd prakties gedemonstreer. In hierdie geval het hy nie net oor vergifnis geleer nie, maar hy het dit ook geleef en gesterf kort nadat hy gesê het: Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Jy kan dit lees in Lukas 23 vers 34 en op ander plekke. As mens mooi na die verse kyk, toe hy hulle van vergifnis geleer het in die onse Vader, het Jesus eintlik vir hulle iets gesê wat op die oog af baie eindaardig, baie bizar is, is dit nie? Het is vreemd. Hy het gesê, ons moet vir God toestemming gee om aan ons te doen wat ons aan ander mense doen, spesifiek wat vergifnis aan betref. As ons nie vergeef nie, dan hoef hy ons nie te vergewe nie. Die 33-53 vertaling sê, en vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. Dis mos wat hy sê.
Dit lyk asof vers 12 sê, ons moet vir God sê, dis reg met ons, as hy ons hanteer, soos wat ons ander mense hanteer. Is dit regtig wat hy bedoel? Kan dit wees? Kan ons vir God toestemming gee, om ons soos 'n mens te behandel, soos wat ons ander mense behandel? Kan ons vir hom sê, word maar soos 'n mens en behandel my net so? Ons kan dit seker sê, maar weet jy, dit gaan nie werk nie. Vir die eenvoudige rede dat God nie buiten sy eie karakter kan optree nie. Hy kan nie soos 'n mens optree nie, want hy is nie 'n mens nie. Hy is God. Hy is wie hy is. Hy kan nie sondig nie, hy is genadig, hy is altyd dieselfde. As ons vir hom sê, moet my dan maar nie vergewe nie, maak maar so, dan doen hy wat mense baie keer doen. Hy wil ons vergewe, hy het ons vergewe, hy het sy seun gegee daarvoor. So dit is nie regtig wat hy daar sê nie. Maar kom ons veronderstel dat hy dit sou doen. Wat dink jy sou gebeur? Hy sou ons verdelg het, want dis wat ander mense doen. Matteus 6 vers 12 sê vir ons om baie noukeurig te let op hoe ons met ander mense omgaan. Spesifiek in terme van vergifnis. Vergeef ons ons skulde soos ons ook hulle vergeef wat teenoor ons skuldig staan. Ek dink ons weet allemaal hoekom moet ons so versigtig omgaan met mense. Want mense kom mekaar te na. Mense maak mekaar seer. Partykeer is dit doelbewus. Partykeer is dit nie doelbewus nie. Hulle tree verkeerd op teen mekaar. Hulle wryf mekaar verkeerd op. En dit versteur gesonde verhoudings. God wil hê ons moet in gesonde verhoudings leef. Hy wil dit hê. Maar soos ons met mense aangaan, werk dit nie lekker nie. Mense sit met emosies en gedagtes wat buite beheer raak en soms vir jare buite beheer bly. Mense loop met woede in hulle vir jare rond. Mense loop met angs in hulle oor goed wat gebeur het vir jare rond. Hulle moet dit op 'n manier afhandel, hulle moet closure kry daarmee. Ek het in my lewe 'n paar goed gehad waaroor ek moes closure kry. Ek dink ons almal sit daarmee of ons het daarmee gesit. Anders breek dit verhoudings op. Vriende, dit breek gesinne op. Dit vernietig families. En dit breek selfs nasies op. Dink aan Noord-Ierland met die Katolieke en die protestante, dit gaan vir jare aan. Daai mense haat mekaar, hulle kry dit nie uitsorteer nie. Dit gaan oor emosies, dit gaan oor gedagtes, dit gaan oor gedragspatrone. Gesonde verhoudings tussen mense word versteur en versuur. En die punt is, gebroke verhoudings kan nie volledig herstel sonder vergifnis nie. Dis wat God vir ons gegee het om daai ding te fix. Nie alkohol nie, nie doop nie, nie pille nie. Vergifnis, so belangrik. Ware vergifnis is 'n geskenk van God in en deur Jesus. Dit is hoe God mense hanteer. Hy hanteer ons nie soos ons ander mense hanteer nie. God dank. En hy doen dit, want hy het ons eerste lief gehad. En hy het ons so lief gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan beerwe. Johannes 3 vers 16.
Vrienden, Matteüs 6 vers 12 gaan ten diepste oor verhoudings en die vergeving van skuld, oortredings of sondes, en dit gaan oor skuldig staan of onskuldig staan. Dit gaan oor jou positie met ander mense en jou positie teenoor God. Dit gaan oor ons houding teenoor en ons verhoudings met ander mense en hulle met ons. Verse 14 tot 15, die laaste gedeelte wat ek gelees het, wat na die Onse Vader kom. Vat het verder en sê dit gaan oor ons verhouding met God self. Op een manier verduidelik Matteüs 6 vers 14 tot 15 vir ons wat Matteüs 6 vers 12 beteken. As jy die Onse Vader mooi lees, dan begin het by vers 9 en het stop by vers 13. Met de Amen. En daarna verduidelik Jesus wat hy voorheen gesê. Dis amper of hy sê, hoor jy, ek het daar vir julle gesê, dat ek net gou-gou explain wat ek daar bedoel het. Daar in vers 12. So as ons die twee verse uithaal, as ons vers 13 uitlaat, dan lees dit so, en vergeef ons ons skuldes, soos ons ook hulle vergeef wat teenoor ons skuldig staan. Want as julle die mense hulle oortredings vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe, maar as julle die mense nie vergewe nie, sal julle Vader julle ook nie julle oortredings vergewe nie. As jy dit aan mekaar lees, dan sê hy right, die goede woord by mekaar. Nou vers 12, 14 en 15, die skrifgedeelte van vanaand, kan op twee maniere verstaan word. En het is niet die een of die ander nie, die twee kan saamloop. En ek weet mense, daar is skole wat sê die eerste een geld en die tweede een geld, wat ook al in strijle met mekaar, dit is nie heeltemal waar nie. Die eerste verklaring sê dat Jesus skets vir ons in Matteüs 6, hoe ons intimiteit met God kan herstel, wanneer ons hom mishaag het. Mishaag is een van die ou Afrikaanse woorde, wanneer ons God teleurgestel het, wanneer ons dinge aangevang het, wat hom nie aanstaan het, dis mishaag. Vrienden, Matteüs 6 vers 12 en 14 vers 5 tot 14 en 15 leer ons nie dat ons redding verloor as ons ander mense nie vergewe nie, want dit is hoe dit klink. Dit kan so klink. Jy kan nie jou redding verloor as jy ander mense nie vergewe nie. Dit is nie waar nie. Die skrif op ander plekke sê vir jou hoekom dit nie kan gebeur nie. Maar dit leer ons dat ons verhouding met God beskadig sal word as ons weier om mense te vergewe omdat hulle ons aanstoot gegee het. Die Bybel is duidelik daaroor dat God die mense sonde deur sy genade vergewe op grond van Christus se werk aan die kruis alleen en nie op grond van die mense se mooi, vroom, regverdige of nice of kind optrede of gedrag nie. Jy kan niks doen om dit te kry nie. Dit weet ons, dis ou teologie, ek dink ons allemaal weet dit. So moenie in daai struik trap en dink dit kan gebeur nie. Ons posisie voor God is slegs op een ding gebaseer en dis die afgehandelde werk van Christus. Johannes 3 vers 16, jy lees het ook in 1 Johannes 2 vers 2 en 1 Johannes 4 vers 10. Die straf vir die sonde wat ons eindelijk verdien of toekom, word en is volledig deur Jesus Christus betaald, is afgehandel. Onthou die verse sê nie, jy gaan jou redding verloor nie. Vrienden, niemand sal voor God kan staan en eis dat sy sondes vergewe word bloot, omdat hy iemand anders of ander mense vergewe het. En niemand kan voor die troon staan en sê, ek het die persoon vergewe, nou moet jy my vergewe nie. Dit werk nie so nie, ons weet mos dit werk nie so nie. Ons eie oorvloed van sondes word vergewe wanneer ons wedergeboorte word en deur God se gees 'n nuwe lewe gegee word deur geloof in Jesus Christus. Van die mense vroeër die week het ook oor die ding gepraat, bekering het 'n hele paar keer uitgekom, dis waarvan ek praat. Daarom verwys Jesus nie hier in die skrifgedeelte na God se aanvanklike daad van vergifnis of versoening wat ons ervaar het toe ons die eerste keer die evangelie geglo het nie, hy verwys nie daarna nie.
Waarna verwijst hij dan? Hij verwijst naar die dag tot dag reiniging wat ons verkry wanneer ons ons sonde bely om sodoende gemeenskap met ons hemelse Vader te herstel. Ik weet niet of jullie al Johannes 13 mooi gelees het, Johannes 13 vers 10. Jezus het die disciples voeten gewas. Toen zei Petrus, nee, hy moet nie my voete was nie. Toe hy sê Jezus vir hom, as ek nie jou voete was nie, dan is jy nie deel van ons nie. Toe sê hy, nie net my voete nie, maar so my hele lyf ook. Onthou julle dit. En toe het Jezus gesê, die hele lichaam is rein of heeltemal skoon, so het hy vir hulle gesê. En toe sê Jezus vir Petrus, hy wat klaar gebad het, is heeltemal skoon. Hy hoef later niks meer as sy voete te was nie. As jy in Jezus glo en jy is bekeer, jy is een wedergebore kind van God, dan is jou lichaam gewas. Maar jy leef in die wereld, jou voete word nog vuil. En jy moet naar Jezus toe gaan, laat hy jou voete kan was. Dis wat hy bedoel. Jy met jou sondes, wat jy weer doen, nadat jy tot bekering gekom het, moet jy bely. Het is nie iets wat mense graag hoor nie. Het is nie iets wat baie geleer word nie. Die Bijbel sê, dis jou sonde wat verskeiding maak tussen jou en God. Het is een muur tussen jou en God. En elke keer as jy sonde in die warrie daar op nie, dan sit jy die volgende steen op die muur. En wat later gebeur, jy bid in die plafond vas. Jy dink jy is nie gered nie, want jy hoor nie van Godse stem nie, jy weet nie wat aangaan nie, dit is doodse stilte. Het is die muur wat gebouw is, want jy was nie gereeld jou voete nie. Vergifnis in die sin wat ons van gepraat het, is wat God dreig om te weerhou van christene wat weier om ander te vergewe. Het is hierdie vergifnis van jou dagelijkse sondes wat hy sê, as jy nie vergewe nie, dan wil ek nie eindelijk daarna kyk nie, want jou houding is verkeerd. Twee sleutelbegrippe van die eerste manier om hierna te kyk. Ons verloor nie ons redding as ons ander nie vergewe nie. Tweede ding is sonde belydenis herstel ons versteurde verhouding met God. Die tweede manier om te kyk na hierdie skrifgedeelte is om te sê dat enige iemand wat weier om ander te vergewe, wys eintlik dat hy of sy nie werklik self Christus se vergifnis ontvang het of verstaan het nie. Die dag toe ek tot bekering gekom het, was in die vroeë 80's. Het God een las van my afgehaal. Ek weet wat hy my vergewe daai dag. Want ek het daai goed bely en gelos. Ek wil nie vir julle vertel wat ek aangevang het, wat die Here my van losgemaak het. As jy dit nie geproe het nie, as jy dit nie ervaar het nie, as dit nooit met jou gebeur dat die Here daai ding van jou afhaal nie, dan verstaan jy nie vergifnis nie. Dis wat die tweede groep sê, jy kan dit nie verstaan nie, want jy het dit nie beleef nie, jy het nie daar deurgegaan nie, hoe kan jy dit verstaan? Ek het reeds gesê, die skrifgedeelte leer, dat ons verhouding met God skade sal lei, as ons weier om ander mense te vergewe, omdat ons aanstoot gegee het. Wat is hierdie aanstoot waarvan ek praat? As jy kyk na Matteus 6 vers 12 in die Amplified of NIV, and forgive our debts. Dis wat daar staan. As jy die ERV gekeer, want dit is nogal een Bijbel waarvan ek hou, dit is die easy to read version. Dit is een lekker makkelijke Engels. En ek lees om lekker, toe kom ek achter. Dit is baie die sel as die kinderbijbel. Makkelijke Engels, ek kan het baie lekker verstaan. Forgive our sins.
Nou, as jy nie die Bybel wil glo nie, dan sê jy nou maar, wat is dit nou? Is dit nou sonde of skulde? Baie mense sê, as daar 'n nuwe vertaling uitkom, en hy sê nie meer sonde nie, en hy praat van skulde, dan sê jy, ja, kyk hier, so die mense verdraai die Bybel. As jy die direkte vertaling gaan kyk in Grieks, in Scripture Direct, dan gebruik hulle die woord sins, sondes. Dit is wat in die Grieks gestaan het in die grondtaal. Hy praat nie van skulde nie, hy praat van sondes. En die vergewe waarvan wat daar gepraat word, beteken to remove the guilt resulting from wrongdoing. Daar is die sleutel. Het julle hom raak gesien? In Afrikaans, om die skuld of die guilt te verwyder wat verkeerde dade veroorsaak. Hier koppel hy sonde aan skuld. Dis waarvan hy praat. Die een veroorsaak die ander. As jy sonde doen, dan kom daar skuld. So of jy die een of die ander sê, dis dieselfde ding, hy is aan mekaar gekoppel. Vriende, enige sonde wat ons gepleeg het, maak nie saak hoe erg dit is nie. Klein of groot. Is eintlik onbenullig in vergelyking met ons eie sondes teenoor God. Ons dink so maklik ander mense se sondes is groter of kleiner as ons eie. En ons maak dikwels verskoning vir ons sondes. En ons vergeet. Een baie belangrike ding. God vergewe ons net wanneer ons sondes bely. Nie wanneer ons dit aan hom probeer verduidelik nie. As jou kind stout is en hy het sonde gepleeg, dan wil hy vir jou verduidelik wat gebeur het, maar hy het net nie, dis net nie verkeerd nie. Dis wat ons doen, hierdie land is vrot van dit. Mense vat nie verantwoordelikheid vir enige iets nie, hulle maak droog, maar dis net nie hulle nie. Die mens van natuur wil het nie doen nie. God het ons baie sondes vergewe. Vriende, ons moet een ding baie duidelik verstaan. God is liefde, 1 Johannes 4 vers 8. Maar hy haat sonde. Die Bybel sê, God haat selfs mense wie sondig. Ek was verbaas toe ek dit sien. Hosea 9 vers 15. Sê, al hulle boosheid het al by Gilgal begin, ja, daar het hulle al gehaat oor hulle goddelose dade. Ek sal hulle uit my huis wegjaag. Ek sal hulle nie meer lief hê nie, al hulle leiers is in opstand teen my. Dis hoe God voel daaroor. Al dink ons dis onbenullig en het maak nie eintlik saak nie. Daar was 'n tyd wat mense gesê die Ou Testament is verby, net die Nuwe Testament geld nou. So, jy kan sê, ja, Hosea is in die Ou Testament, so daai goed geld nie meer, en Jesus het gesterf, al my sondes is vergewe, God is genadig en hy het my baie lief, so ek is okay, ek is fine. Ek stem saam met al twee daai stellings. Hosea is in die Ou Testament, God het ons vergewe. Het is waar. Maar dit is nie die volle waarheid. Dit beteken nie, ons kan aangaan net soos ons wil nie. As jy die rest van die Nieuwe Testament mooi lees, dan sien jy. Paulus sê aan mekaar, hou op met julle nonsens, hou nou op sonde. Julle is vrygemaak. Hou op om soos heidene te lewe. Hou op syp, hou op vloek, hou op. Dit staan oor en oor en oor in die Nieuwe Testament. Ons moet nie God se genade goedkoop maak nie. As jy lewe net soos jy wil, as jou lewe geen verskil wys tussen 'n heiden en Christen nie, het jy 'n probleem. Ek sê vir jou regtig, dan het ons 'n probleem. As jy nie in my lewe kan sien dat ek anders is as wat die kiwis, die deursnee kiwi leef nie, dan het ek 'n probleem. Hoe is dit moontlik dat mense sê hulle is Christen, hulle lewe erger as heidene? Paulus het gesê, stop dit. Jakobus het gesê, stop dit. Die hele Nuwe Testament is vol daarvan. Moenie God se genade goedkoop maak nie, asseblief.
My vriend, ons kan dalk speel met sonde, maar God speel nie daarmee nie. Kyk na die kruis waar Jesus hang. Dan sien jy, hy het nie gedink, sonde is een speelietjie nie, dit is nie grappies nie. Dit is vir hom serious business. Dit was altyd so en dit sal vir altyd so bly. Ons moet ons voete was, gereeld. As ons kom, laat ons die koning in die oog kan kyk. Anders staan ons met vuil klere voor hom. Jesus het nie gesterf sodat ons vry kan wees. Jesus het gesterf sodat ons vry kan wees. Nie sodat ons gebind en as slawe van die sonde moet bly voortploeter nie. My vriend, jy is veronderstel om te sweef soos 'n arend. Ons sing dit. Jy is nie veronderstel om in die donker te leef en goggas te vreet soos 'n kiwi sonder vlerke nie. Ek gebruik 'n metafoor. Kiwi soek die donker en kruip weg in hulle donker gate as die son uitkom. Maar die arende sweef al hoër en hoër, nader en nader rond aan die son, aan die helder lig. As jy leef soos 'n arend, dan soek jy die lig. Jy wil hoog sweef. As jy soos 'n kiwi is, 'n kiwi voeltjie, dan het jy nie eers vlerke nie, jy soek die donker. As die son uitkom, dan kruip jy weg. Jy leef in die gate en jy vreet goggas. Dit is nie God se plan met jou lewe nie. Ook nie met my lewe nie. Ons moet leer om ons sondes te herken en te erken. Ons moet leer om in die lig te wandel en ons sondes werklik te bely en te laat staan. Dit is die geheim en die krag van vergifnis en vir 'n diep en naby verhouding met Jesus. As jy nader aan God wil kom, moet jy jou sondes los. Daarom wys 'n onvergewensgesindheid dat die persoon wat nie kan of wil vergewe nie, self nie werklik God se vergifnis verstaan en beleef het nie. Vriende, ons moet ander vergewe omdat God ons in Christus vergewe het. Dit is verkeerd van iemand wat werklik God se vergifnis ervaar het om te weier om vergifnis aan ander te gee. Dit is verkeerd. Dit is so verkeerd dat God nie jou gebede verhoor as jy dit nie gedoen het nie. God gee vir ons vergifnis. Nie dat ons groter en dikker en groter en dikker van vergifnis word nie. Hy gee dit vir ons dat ons kan aanpas vir ander mense. Om ander te vergewe, om hulle te leer om te vergewe. En as jy mense vergewe, dan kom hulle vry. Dit is amazing om dit te sien. Seun wat sy pa vergewe, of sy pa hom so opgevoed het toe hy een klein kind was. Sy sê, pa vergewe, dan sien jy hy vrymaking. Net so. Al twee van hulle. Die pa kan natuurlijk kies om het nie te aanvaar nie. Maar die kind is dan vry. Dit is God se resept vir ons. Ek vat saam. Onvergewingsgesindheid is 'n ernstige saak wat aangespreek moet word, want dit is nie vir God aanvaarbaar nie. Dit maak ons gebede en 'n vervullende, lewende verhouding met Jesus moeilik en byna onmoontlik. Vra my, ek het al so gelewe. Ek weet wat dit is. Dit wys ook daardie persoon het self nie God se vergifnis werklik ervaar nie en waarskynlik ook nie verstaan nie. Vriende, ons vergewe, want God het ons vergewe. En God luister nie na ons gebede as ons nie wys dat ons gereed is om vergifnis te gee nie. Ek gaan begin klaarmaak. Die goeie nuus is, ons verloor nie ons redding nie, maar die slegte nuus is, ons sal sukkel met ons verhouding met God, as ons ander mense nie vergewe nie. In die wetenskap is dit belangrik as jy werk doen, om te sê wat jy nie bespreek het nie. Jy sê, hierdie goed is out of bounds vir wat ek nou gedoen het. Nou wil ek net vir julle sê, wat is die limitations van my boodskap? Weens gebrek aan tyd het ek nie vanavond gesels oor berou en vergifnis nie. Dit is 'n baie, baie belangrike gedeelte van vergifnis, berou. Ek het nie gepraat oor vergifnis en versoening nie.
Ek het net so vinnig dat genoem. En ek het ook nie gepraat oor die konsep van vergewe en vergeet nie. Kan ek net opmerk, voor ek vir julle story gaan vertel. Vergifnis en versoening is nie dieselfde ding nie. Baie mense sukkel daarmee. Dit is nie dieselfde ding nie, dit is verskillende goed. Die Bybel sê jy moet vergewe, die Bybel sê jy moet probeer versoen. Hy sê nie, jy moet ten alle koste versoen, as jy nie versoen is nie, is daar nie vergifnis nie, dit is nie waar nie. Vergewe en vergeet is nie 'n Bybelse konsep nie. Dit is 'n ding wat mense sê, is nie waar nie. Ons kan ook 'n ander dag daaroor praat. Ek vir jy wil gou vir julle 'n praktiese voorbeeld gee van die krag van vergifnis. Op 30 Januarie 1956, so rukkie voor ek gebore is, het die tydskrif Life 'n artikel gepubliseer met die titel Gaan heen en verkondig die evangelie. 5 het en hulle het gesterf. Die artikel het vertel van 5 sendelinge wat hulle lewens verloor het terwyl hulle gepoog het om die sendingopdrag uit te voer wat Jesus in Markus 16 vers 15 gegee het. Operasie Auka was 'n poging deur 5 Amerikaanse families om die Hauranist mense in die reënwoud van Ecuador te kontak en te bereik met die evangelie. Die Hauranist stam wat ook bekend was as die Auka, wat 'n afleiding is van 'n plaaslike woord vir vyande. Hulle was 'n baie geïsoleerde stam wat bekend was vir hulle geweld teen buite hulle eie mense en buitestanders wat hulle grondgebied binnengekom het. Die 5 sendelinge van die families het vanaf September 1955 gereeld oor die stam se nedersettings gevlieg met 'n klein vliegtuigie. Hulle het geskenke afgegooi met valskermpies. Julle het mos in die flieks al gesien, hulle gooi goedjies so af. Dit het nie lank gevat nie, toe begin hulle ruil hulle geskenke uit met hierdie mense. Na omtrent 4 maande van die uitruil van geskenke op 3 Januarie 1956 het die sendelinge kamp by 'n plekkie wat hulle genoem het Palm Beach gestig. Dit was op 'n sandbank langs 'n nabygeleë rivier, 'n paar myl van die Auka stam se nedersettings. Nou wil hulle die mense begin evangeliseer. Maar alles het dramaties gestop op 8 Januarie. Toe al 5 die sendelinge met spiese doodgesteek is. Hulle het gedink, God maak die deure oop, kom ons loop deur. Toe loop hulle in spiese vas, al 5 dood. Ek wil julle graag voorstel vanavond aan die 5 manne, hulle is helde van geloof. Op die foto daar, van links na rechts, was hulle in die eerste ry, Piet Fleming, prachtige jongmans, vleer van hulle lewe. Nate Saint en Jim Elliot, en in die tweede rij was daar Roger Youadirian en Ed McCulley was die andere een. Vrienden, die nuus van hul dood is reg oor die wêreld uitgesaai en die tydskrif Life het die geleentheid met 'n foto en 'n berig gedek. Maar het nie daar gestop nie. 'N paar jaar na die dood van die man het Rachel, die suster van Nate, hy sit in die middel op die onderste ry. En Elisabeth, die weduwee van Jim Elliot, ek dink hulle het 'n kleintjie gehad op daai stadium, teruggekeer na Ecuador as sendelinge. Om onder die stam te gaan woon. Hulle daar gaan bly. Party mense sal sê hulle is stupid. Hulle is nie stupid nie. Hulle het die moordenaars en hulle mense vergewe vir dit wat hulle aan die sendelinge en hulle families gedoen het. Hulle het onder hulle gaan woon en daar gaan werk. Dit het uiteindelik gelei tot die bekering van baie van daai stamlede, insluitende sommige van die mans wat by die moord betrokke was. Die dood van die man sê die sendingpoging in die Verenigde State versterk wat 'n uitstorting van befondsing vir die evangelisasiepogings reg oor die wêreld tot gevolg gehad het. Dit het mense wakker gemaak en het begin geld gee
en nog evangelisten het uitgegaan recht oor die wereld. Het is amper of een tsunami uit losgebars het, van die kracht van vergifnis. Hulle werk wordt steeds gereeld in christelijke publicaties onthou, en in 2006 was daar zelfs een flik of een rolprint met die onderwerp van The End of the Spear. Vrienden, slechts die eeuwigheid zal getuig of je levensrecht oor die wereld beïnvloed is voor die zaak van Christus als gevolg van die gehoorzaamheid van hierdie vijf jong zendelingen, waar de levens oorgegeet en opgegeet om die evangelie te verkondigen. Een van die twee vrouwen wat gekies het om te vergeven en hulle roeping te gehoorzaam. Toe die mans vermoor is, het hulle nie gesê, o, my roeping is daarmee hier nie. Wat sê nie, God het ons geroep vir dit, ons gaan terug, ons gaan onder hulle woon en werk. Wat een geweldige impak het dit nie gehad nie. Vrienden, prijs die Heere vir die kracht van vergifnis deur die werk van Jezus aan die kruis en vir die losmaking en vrylating wat het bring vir allemaal wat vergifnis gee en ontvang. Het is die woord van die Heere vanavond. Het is een paar gebedspunte wat ek opgesit het. Sit so by jouself en dan sê jy dankie vir die kruis waar ons vergifnis ontvang het. Prijs God dat hy steeds vergifnis moontlik maak. Baie keer is het net hy wat het moontlik maak. Nou wil ek jou aanmoedig, gee vergifnis en gaan gee vergifnis waar jy dit nog nie gedoen het nie. Jy hoef het nie vanavond hier te doen nie. Ek wil jou aanmoedig, bel die persoon. Geef die losmaking vir hulle. Let hem gaan. Aanvaar vanaan die vergifnis wat iemand jou aangebied het, maar wat jij geweier het. Iemand wil je vergeven voor iets, maar jij wil het niet vat nie. Ek wil aanmoedig, aanvaar het. Ervaar die kracht daarvan. En dan, sê dankie vir die Pinksterreeks. Dit was een wonderlijke geleentheid. Vijf predikers uit ons eigen geleder uit. Vrienden, die Heere seën vir ons. Ek is so dankbaar daarvoor. Kom ons sluit die oë, dan sal ek een gebed doen. Dan sing ons een slotlied. En na die seënbede, dan vraag ek dat julle net sit. Dominee Louis wil net een paar bedankings doen. Kom ons sluit die oë. Hemel Vader, ek wil dankie sê vir die kruis wat daar op Golgotha gestaan het. En ek weet, ek kan nie regtig begryp die omvangrykheid van die werk wat Jesus daar gedoen het nie. Maar Here, van daar af, van daar die plek af, het het moontlik geword vir ons om werklike vergifnis te ontvang. Ons hoef nie offers te bring of te perform nie. Ons moet net ons sondes bely. En ons moet ons naaste vergewe, ons moet ons vyande vergewe. Help vir ons om dit te doen asseblief. Ek prijs u Vader, dat die werk van Jezus steeds vergifnis moontlik maak en dit gaan doen, tot die dag van sy wederkomst. Ek wil ook dankie sê vir die Pinksterreeks. So wonderlike instelling. Ons sien uit hier na Sondagse diens, gaan oor die uitstorting van die Heilige Gees.
My gebed is dat die Heilige Gees een grote realiteit in my leven sal word. En die mense hier vanavond, die mense wat luister na die opname in een of ander stadium. Heere, ons wil U op een vars manier beleef en ervaar. Geef het vir ons. Heere, ons wil nader aan U kom. Ons wil een nauwer en een dieper verhouding met U hê. Elke dag. Dank U dat Jezus dit moontlik gemaakt het. Help ons om gehoorzaam te wees aan die woord. Dankie vir die Pinksterreeks. Ons prys die naam, Here, vir geleenthede soos hierdie. En gaan met elkeen van hierdie mense. En vir hulle, asseblief, in Jesus naam. Amen.